Geliefde, so vir ons besoekers vandag, ons is vir die laaste paar weke nou al, ons is nou by week 8 vandag, is ons besig met 'n preekreeks uit Openbaring. En soos ek Vrydag gesê het, toe ek nou begin het met die voorbereiding vir die naweek se preek, het ek dink ek ons moet nou natuurlik tekste gebruik wat pas by Goeie Vrydag en Paasopstaan Sondag. En terwyl ek besig was met die Openbaring teks, het besef ek, maar dit praat juis met ons ook in die naweek. So ons lees saam en ons hou aan met ons reeks en ons lees uit Openbaring 3 vers 14 tot 22. Openbaring is natuurlik die laaste boek in die Bybel. As jy 'n bietjie verder lees, dan lees jy die woordelys, ons is nie daar nie. So Openbaring 3 vers 14 tot 22, ons fokusverse is vers 15 en 16. Ek sal net vir ons weer herhaal. Hierdie is ook amptelik die 7de en laaste gemeente waaraan 'n brief geskryf word, wat ons al gesien het, ons het nou die verskillende gemeentes sien. So Laodicea is dan ook die laaste gemeente. Dit skryf aan die leraar van die gemeente in Laodicea. So sê die Amen, die geloofwaardige en die ware getuie. Hy deur wie God alles geskep het. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie en ook nie warm is nie. As julle tog maar net koud of warm was. Maar nou, omdat julle lou is, nie warm nie en ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Julle sê, ons is ryk, skatryk, en ons het niks meer nodig nie. En julle weet nie dat julle ellendig en beklaanswaardig is nie. Arm, blind en kaal. Daarom raai ek julle aan om by my goud te koop, wat deur vuur gelouter is, sodat julle ryk kan word. En koop wit klere, sodat julle kan aantrek en julle skandes tussen julle naaktheid nie gesien word nie. En koop oogsalf om aan julle oë te smeer, sodat julle dit kan sien. Ek bestraf en tig elkeen wat ek liefhet. Laat dit dan vir julle erns wees en bekeer julle. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek by hom ingaan en saam met hom die feesmaal hou en hy saam met my. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op my troon laat sit, net soos ek ook die oorwinning behaal het en saam met my Vader op die troon gaan sit het. Elkeen wat kan hoor, moet luister na wat die Gees vir die gemeentes sê. Ons fokusvers vers 15 en 16. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie en ook nie warm is nie. As julle tog maar net koud of warm was, maar nou, omdat julle lou is, nie warm nie, ook nie koud nie, gaan ek julle uit my mond uitspoeg. Dit is steeds 'n deel van ons preekreeks, soos ek gesê het, in die reeks genaamd is Kerk, moenie lê soos een wat dood is nie. Dit is vers 3 van Openbaring 1, wat ons tema is, en dan die tema van vandag se prediking, reageer ons op die opstanding van Christus, of ly ons aan louheid? Geliefdes, elkeen van ons weet, dit is vandag opstanding Sondag. Ons weet dit. Want ons het Goeie Vrydag gevier. En vandag vier ons een van die grootste gebeurtenisse in die geskiedenis van die hele wêreld, die heelal. Van die begin van nog altyd af, tot in die ewigheid toe, waarby nie een van ons kan kom. Ons vier die grootste gebeurtenis nog ooit. En dit is gebaseer op die graf wat leeg is en Christus wat opgestaan het uit die dood. Hoe vreugdevol is dit nie? Hoe voel jy diep binne jou as jy dink Christus het opgestaan? Ja, Christus het opgestaan. Of Christus het opgestaan. Hoe voel ons wanneer ons dit hoor? Christus het opgestaan. Terwyl ons vanoggend kan sê, ons Here het opgestaan, waarlik hy het opgestaan, vandag hier in 'n klein amper plattelandse gemeenskap, klein kerkie, maar ook onder in die straat af by 'n groter gemeente,
Selfs die groot kathedrale in Europa word daar vandag gepraat oor die opstanding van Christus. Hoe wonderlik is dit nie? Maar wat doen dit aan my en jou? Wat doen dit aan my en jou wanneer ons dit hoor? Wat gebeur diep in ons harte? Is die opstanding vir ons iets wat ons vurig maak en bly maak en opgewonde maak? Of ek het wil gaan vertel? Ek wil vir mense sê dat die Here leef, hy het opgestaan, hy het waarlik opgestaan. Of is dit bloot maar net nog 'n manier om 'n lang naweek te beplan op 'n kalender? Ons moet tog onthou om weg te gaan vir Paasdag, 4 dae. Vat net 1 dag ekstra by en dan is die week af. Waaroor gaan dit vir my en jou? Wat hoor ons as ons dink aan die Paasfeestyd? Wanneer ons dink aan Christus wat opgestaan het uit die dood. Dink vir 'n oomblik aan die impak wat dit gehad het met die disippels. Onthou nou, min of meer 2026, 30, 40 jaar terug, is die kruisiging daar gewees. Nou, op Goeie Vrydag staan die kruis daar, Christus is op die kruis, en sy disippels is om hom. Nou nie by hom dadelik nie, maar hulle is in die skaar. En hier sien hulle Christus word gekruisig en hy blaas sy laaste asem uit. As ons onsself dink, hoe moes dit vir hulle gevoel het? Die persoon wat hulle nou gevolg het, hulle lewe, wel vir 'n kort tyd in hulle lewe, maar wat hulle hele lewe afgelê het vir, die persoon is nou dood. 'n Oude gedagte, ons weet wat die skrif sê, maar vir alle praktiese doeleindes terwyl ons hulle so opgekyk na die kruis, is die persoon dood. Hulle is bang, bekommerd, frustreerd waarskynlik. Ons moet wegkry, hulle gaan ons volgende kruis. Dis mense wat vreesbevange was waarskynlik. Wie is volgende? En dit is wat die opstanding vir hulle was. Vreugde. Want toe Christus opgestaan het uit die dood, die graf is leeg. Dit beteken dit vir hulle dat daar is lewe. Dit beteken daar is redding. Dit beteken alles wat Christus sê, alles wat die Ou Testament, reg deur die profete, alles het waar geword. Daar's 'n vreugde in hulle. Blydskap. Die Here het waarlik opgestaan. So dan sal hulle natuurlik ons nie meer so bang en wegkruip nie. Bang wees en vrees gevange. Vandag staan die opgestaande Christus en hy spreek nie net teenoor 'n gemeente in die antieke wêreld nie, maar hy spreek ook teenoor my en jou vandag. In ons gemeente. Is ons dalk so gewoond aan die goeie nuus dat dit ons nie meer roer nie? Of is ons dalk so koud teenoor Christus en God en ons geloof en die uitleef van ons geloof dat ons lou geword het? Kom ons gebruik aan die hand van 'n voorbeeld. As jy lief is vir die see, en jy lankals die see gesien, dan is daar 'n groot opgewondenheid wanneer jy weet jy gaan see toe. Sit nou in die plek van die see wat ek al vir jou oordag maak. En dan die oploop tot by uiteindelik by die see is, en die see sien, en bly is daaroor, en vreugdevol is, gaan waarskynlik heeltemal anders te wees, as vir iemand wat elke dag by die see bly. Hulle gaan nie noodwendig dieselfde vreugde vind wat jy vind en wat jy sien. Dieselfde soos die klein dingetjies in die lewe. So die Paasfees vir my en jou dit geword. Is ons so gewoond daaraan dat ons dit elke jaar net vier, lang naweke, vriende, familie, of roer dit nog iets steeds binne ons? Om die erns van die Here se woorde te verstaan in die gemeente van Laodicea, moet ons ook kyk na waar die gemeente geleef was. Weereens, soos ek Vrydag gesê, maar ons nou ander mense wat ook vanoggend saam met ons hier is, as ons kyk na al die 7 gemeentes, dan sien ons in elke gemeente is daar iets wat plaasgevind het, hulle konteks waar binne hulle bly, geografiese area waar hulle bly,
iets het gebeur met hulle, en nou gebruik Christus daardie gebeurtenis of daardie konteks, en hy werk in hierdie brief in. As jy net terugdink aan Vrydag Philadelphia, die aardbewings, en dan praat Christus van die pilaar wat staan en bly. Nou vanoggend sien ons dieselfde. Geografies was hulle geleë in die Lycus-vallei. Hulle is uit 'n welvarende sentrum gewees, 'n sentrum van handel natuurlik, en hulle het handel gedryf met swart wol, hulle het handel gedryf met oogsalf, en hulle het 'n goeie bank besig gehad. So hulle was ryk gewees. Hulle was 'n ryk gemeente. Hulle was onafhanklik en hulle was baie trots. Wel nie net die gemeente nie, die hele stad. En dan het daar in 60 na Christus uiteindelik, of nie uiteindelik, maar daar 'n aardbewing gekom en hy die meerderheid van die stad in duie laat stort. So in plaas daarvan dat hulle nou gegaan het om te gaan vra vir hulp vir Rome en sê van, ja, ons moet daar bou, het hulle besluit om dit self te doen. Die inwoners het geweier dat Rome hulle enigstens help en hulle het in tente gebly om die stad en uiteindelik alles herbou self. Want ons kan, ons sal dit self doen. Opgewonde en bly daar. Maar tog sien ons klaar hier iets van trots. Wil nie iemand anders moet my help. Goed, my rede gedagte. Maar nou is daar iets wat Laodicea wel tekort gehad het. Hulle het nou hierdie pragtige stad weer herbou en hulle is bly, hulle kan intrek, woon, al sulke lekker dinge, maar hulle het water gekort. Wat nou? Daar is ons nie 'n natuurlike waterbron gewees waar hulle bly nie. Anders as die nabygeleë dorpie van Hierapolis, wat 'n warm waterbron was, wat genesende krag gehad het, en Kolosse wat uiteindelik verfrissende water gehad het in die wat van die berg af gekom het Laodicea dit glad nie gehad. So toe moes hulle nou aan 'n plan maak. Wat het hulle gedoen? Iets wat baie, as jy hou van geskiedenis of die antieke wêreld, sal jy weet, hulle het 'n lange reeks van klip akwedakke gebou, van 'n waterbron af al die pad tot by die stad. Nou teen die tyd wat daai water dan nou daarso begin op sy reis al die pad van bo af tot waar die stad is, die water begin of warm of koud of hoe ook al dit is, waarskynlik koud. En teen die tyd wat dit kom by die stad, is dit lou warm water. Want die water kom ons nou af by die akwedak en dit word warm, die klip is warm, die son is warm, alles is warm, is nie lekker nie. So teen die tyd dat die water dan uiteindelik kom by die stad, is dit lou, brakkerige water. Dit is nie verfrissend nie. So die inwoners van die stad het dan nou waarskynlik 'n bietjie meer as net kamertemperatuur water gekry. Hierdie is 'n fisiese realiteit wat praktiese metafoor word op geestelike toepassing. Want as jy 'n toerist was of 'n reisiger was wat daadwerklik water nodig gehad het, want jy's dors, jy het net 4 dae te perd of kameel gery en nou is jy dors. En jy drink van die water van Laodicea, dit sê dit waarskynlik nie verfrissend bevind het. Jy sal dit waarskynlik uitgespoel het. Wanneer Christus hierdie voorbeeld gebruik, word dit duidelik dat Laodicea se sondes onmasker word. Die teks begin deur Christus homself identifiseer. Dit sê maar ek is Christus. En hy gebruik die woorde, soos sê die Amen, die geloofwaardige en getroue getuie, die begin van God se skepping. Wat beteken Amen? Amen beteken dit is waar en dit is seker. So wat ook al Christus nou gaan sê, is waar en seker, want hy is waar en seker. Wanneer hy praat, is daar geen ruimte vir debat nie. So wanneer hy sê, jy is nie warm nie, jy is nie koud nie, jy is lou, ek gaan jou uitspoeg, dan is daar 'n plek vir debat. Daar is 'n plek om te sê, nee, ek het my bes probeer. Nee, daar is nie plek om te debatteer nie. As die geloofwaardige getuie
sien hy wat aangaan. Hy sien verby die mooi sondagklere, hy sien verby al die juwele, hy sien verby die tradisies van Laodicea, hy sien diep in hulle binnekamer van hulle harte. En terwyl hy so verby kyk en inkyk in hulle harte, dan maak hy 'n diagnose. Ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle nie koud is nie en ek weet dat julle nie warm is nie. As julle maar net koud of warm was, waarom dat julle lou is, nie warm of koud nie, gaan ek julle uitspreek. Sjoe. Dit klink rof as Christus dit vir 'n gemeente moet sê. Hou gedagte in die laaste 7 weke elke gemeente, en as julle nou oor terug onthou, waar Christus gesê dat gaan julle kandelaar wegvat. Die is op die soortgelyke vlak. Ek gaan julle uitspreek. Ek gaan julle ontslae van julle. 'n Lou Christen ontken nie noodwendig die opstanding van Christus nie. Hulle sal saamstem met wat gebeur het. Maar die opstanding beteken nie veel in hulle daaglikse lewens nie. Ek wil dit net weer herhaal. 'n Lou Christen ontken nie die opstanding van Christus nie. Hulle sal ook saamstem met die dinge van die geloof. Maar die opstanding is nie duidelik sigbaar in hulle lewens nie. Dit is 'n baie gevaarlike plek om te wees. Want om 'n louwarm Christen te wees beteken dat ek is veilig. Ek het nie vyande nie, en die kerk is nie my vyand nie. Ek is baie rustig by die huis, is 'n koue Christen. Maar dan is daar ook 'n tipe Christen wat opgewonde is en bly is en disipel is van die Here en 'n verhouding met die Here staan en ook ander mense vertel van die Here en dit is 'n warm Christen. Maar die persoon wat lou is nie noodwendig iemand wat ons dink die kerk gaan aanval nie. Dit is iemand wat maar net veilig is. Ek is maar net tevrede. So hy gedagte ons het al praat van trots en nou praat ons van selftevredenheid. Onthou maar wat gebeur het met die gemeentes waarvoor Christus al hierdie briewe geskryf het. Jesus sê dat hy verkies self dat hulle eerder koud sou wees of eerder warm sou wees, maar nie lou nie. Wanneer hy sê hy verkies dit, beteken dit dat koue water kan op warm gemaak word. Louheid is 'n belediging vir die opstanding van Christus. As Christus waarlik vir dood gegaan het en waarlik opgestaan het soos dit ons sê hy gedoen het, want dit is wat die skrif vir ons leer, hoekom reageer ek en jy dan baie keer net met louheid? Hoekom reageer ons uit louheid? Dit is soos om 'n ontploffing te sien voor jou. En daar is iemand wat kruip en roep om lewe en help my. En jy voel net niks. Ja, ek bedoel nou my president die kom outomaties koop verslaan. Hoe reageer ek en jy op die opstanding van Christus? Pla dit ons so min dat ons nie ons lewe daarvolgens wil inrig uit dankbaarheid. Die Here sê die volgende van daardie louheid ook. Uitspoeg. So wanneer ons kyk na die oorspronklike Griekse taal, kan die woord van uitspoeg ook 'n ander woord beteken. 'n woord wat waarskynlik dalk 'n bietjie meer kras is. Maar dit beteken ook uitbraak. Dit is 'n deel van my wat ek nie meer binne my wil hê of kan in my hê nie, want dit is 'n slegte deel en ek wil dit uithaal. Dit moet uitkom. Ek gaan jou opgooi, uitspoeg. Dit is nie net van ek het 'n lastige ding in my mond, ek spoeg dit uit nie. Dit is sleg, dit is nie goed nie. Dit moet uitkom. Dit is 'n grafiese, maar tog 'n baie duidelike voorbeeld van wat Christus sê vir die gemeente. Julle is nie warm nie. Daar is ons nie genesende krag by julle nie. Spreek woordelik nou met die water. Julle is nie verfrissend vir daai reisige wat moeg is. Julle is lou. As ons vandag hier sit
en die opstanding vier, maar môre net aangaan asof die opstanding niks beteken het, dan is ek en jy nie veel anderster. Dan is ons nie veel anderster as die gemeente van Laodicea nie. Dan is ons besig om onsself te bedrieg, selfbedrog, teenoor ware vreugde in die opstanding. Die groot tragedie van Laodicea is dat het gepaard gegaan het saam met selfbedrog. Trots, selftevredenheid, selfbedrog. Want hulle sê in vers 17, ons is ryk, ons is skatryk, ons het niks nodig nie. En julle weet nie dat julle ellendig en kwaadvaardig is, arm, blind en naak. So nou gebruik Christus in die voorbeeld, juist die drie goeders waarop hulle trots is. Ons is trots op die uitvoer vermoë wat ons het van die swart wol. Ons is trots op die uitvoer of die handeling wat ons het rondom die bankwese. Ons stadse finansies is baie goed. 'n ander ding is die oogsalf. Hulle was bekend vir oogsalf wat hulle gehad het. Dit is ook uitgevoer. Ons is trots op daai drie dinge. En dis die uitste drie goeders wat Christus sê, maar kom kry dit by my. Kom koop by my die goud. Kom koop by my die wol, die wit klere. Kom koop by my die oogsalf. Dit is die kern van Laodicea se louheid. 'n gevoel dat ek myself kan red, want kyk alles wat ek om my gebou het. Ons het dit self gedoen. Maar ons is nie afhanklik tot God nie. Dit gebeur dat ons baie keer dan seker staat maak op ons genoeg geld, op dit wat ons self gedoen het, of die besittings wat ons self van mekaar gemaak het. Ek is okay, ek weet myself, dis alles alright. Maar in die ewige lewe gaan daai goeders niks aan. Dit is hoekom die opstanding van Christus soveel te meer belangriker is. En daarom moet ons lewe anders leef, want hy het vir ons redding gegee. Op hierdie opstanding Sondag moet ons onsself daadwerklik afvra. Waarom vertrou ek? Op my eie vermoë, my eie werksetiek, my eie rykdom, my eie goeie dade, of op Christus en die opstanding. Want hy het vir die ewige lewe gegee. Hy het die sonde se straf gedra. Ons kan nie die kruiswerk klaarmaak of ongedaan maak deur lou Christene te wees nie. Arm en blind. Die opstanding leer ons dat die ware rykdom in hierdie wêreld nie lê in wat ons het nie, of wat ons besit nie, maar lê in wie ons besit. God besit my en jou. Ons is sy kinders. Ons is sy volk. Ons is sy volgelinge. Hoekom leef ons nie so nie? As ek en jy die opgestande Christus in 'n verhouding met ons staan, sal ons alles doen wat hy van ons verwag. Hy het dankbaarheid vir dit wat hy vir ons gedoen het. Laodicea se toestand was dat hulle blind is. Maar as ek en jy blind vandag op opstanding Sondag, is opstanding Sondag daadwerklik net nog 'n lang naweek vir ons. Of maak ons erns daarmee. Maar ons sien in hierdie teks ook dat daar is elemente waar Christus hulle tug. Hy sê in vers 19, almal vir wie ek lief het, bestraf ek. Wees dan ywerig en bekeer julle. Hoekom straf Christus die gemeente, of sê hy gaan straf die gemeente van Laodicea as hulle nie bekeer nie? Want hy het hulle lief. Hy het hulle lief. Hy het hulle en my en jou so lief, dat hy sy eie seun gestuur het vir ons. Dit is liefde. Want so lief het God die wêreld gehad. Die opstanding is die bewys dat God waarlik lief is vir sy kinders, vir my en jou. Hy het sy seun uit die dood opgewek, nie sodat ons in louheid en in veiligheid verder kan lewe nie,
maar sodat ons kan lewe in totale oorgawe en blydskap en opgewondenheid vir hom. Dan kom ons by die mooiste deel in vers 20. En kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom die maaltyd hê. Geliefdes, as julle nou terugdink amper 'n jaar terug, het ons 'n reeks gehad rondom maaksêry, waar Bybelse verse in konteks uitgehaal word. En hierdie vers is een van daardie verse wat ons in daai reeks kon gebruik. Waar mense sê, Christus staan by jou deur van die hart en klop. Maak net oop vir hom en jy word gered. Dis nie dit werk. Wat hy hierso sê, is hy soek verhouding. Hy sê, ek wil saam met jou wees. Ek wil by jou wees. Dit is iemand wat reeds die Here ken. Dit gaan nie nou oor ons gaan nou ons hart vir die Here gee en bekeer nie. Ons het dit reeds gedoen en daarom leef ons nou in verhouding met hom en wanneer ons afwesig raak in hierdie verhouding, dan klop hy aan ons hart. Hy soek verhouding. Dit neem ons terug al die pad na Genesis toe, waar dieselfde ding gebeur het. Waar Adam en Eva skaam gekry het vir hulle sonde en weggekruip het. Dan sê God vir hulle, maar waar is julle? Nie omdat hy nie geweet het nie, hy het presies geweet waar hulle is. Maar hy het hulle gevra, want hy wil in verhouding met hulle bly. Dieselfde met hierdie. Christus wil in verhouding bly met die wat hy lief het. En daarom staan hy en hy klop. Op hierdie opstanding Sondag klop Christus aan elkeen van ons se lewens oop. En hy herinner ons om terug te draai na hom toe. Opnuut weer ons fokus op hom te plaas. Want dink net aan alles wat hy vir ons gedoen het. Hy het opgestaan in die doodheid, sodat ons op die ewige lewe kan hê en saam met hom opstaan uit ons sonde. Maar opstanding Sondag vra ook vir ons 'n paar dinge. Dit vra dat ons moet daaroor leef wat vir ons belangrik is. Ware rykdom lê nie in wat ons het nie. Dit lê in God, in Christus. Dit vra dat ons weer opnuut, die tweede ding wat op opstanding Sondag van ons vra, is 'n nuwe ywer vir die koninkryk. Wees ywerig in dit wat ons doen vir God. Want anders getuig dit dat ons eintlik louwarm is. 'n Louwarm Christen sal vra, wat is die minste, minimumste goeders wat ek hoef te doen om net deur die gemeente te kom? Om nie noodwendig uitgetrap te word dat ek nie bydra nie, of dat ek nie uitgetrap word omdat ek nie gesien word nie. Wat is die minste minimum om te doen? Kom ons gebruik die voorbeeld van die wintermark wat op pad is. Gaan ons sê, ek gaan net een pakkie beskuit bak, dan dink die mense ek het daarom iets bygedra. So dan los hulle my, dan gaan hulle my nie vra om nog iets te doen nie, maar ek het daarom 'n deel gedoen. Hoe reageer ek en jy as Christen? In ons daaglikse lewens, praat ek met iemand en sê, ken jy Jesus? Hy sê ja, okay, dan is dit ek het klaar 7 werk gedoen, ek het probeer. Dis nie waaroor dit gaan nie, dit gaan oor dat ek moet verhouding bou met daardie persoon, en saam met hulle die pad stap om die Here beter te leer ken, deur die woord. Maar ek het daarom nie nog gepraat oor Jesus, en hulle het gesê, ek ken hom so ek los het. Dis nie hoe dit werk nie. Ons het elke dag lewe in totale oorgawe en verkondig van die opstanding van Christus. Die volgende ding wat ons in gedagte moet hou op opstanding Sondag is die oogsalf. Smeer daai oogsalf aan. Dat wanneer ons genesing kry, dan besef ons moet net kyk na Christus. Alleenlik kyk na Christus. Nie al hierdie ander dinge nie. Laastens sien ons ook die belofte in vers 21. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek saam met my op die troon laat sit, net soos ek ook op die oorwinning behaal het, en saam met my Vader op die troon sit. En liefstes, die graf is leeg, die dood en die sonde is oorwin.
Ons moet nou daarin lewe, as mense wat die opgestaande Christus ken. Nie in louheid nie, dan is baie tragies, maar opgewekte vreugde en blydskap van vir die Here, opgewonde, want die Amen het dit gespreek. Die getroue getuie wat getuig, die opgestande Here wat regeer. Die koning, oor die konings van die aarde, mag ons lewe daarvan getuig. Nie net dat ons hom ken en weet, hy het opgestaan nie, maar mag ons lewe getuig dat ons 'n verhouding het, elke dag, met ywer, met die een wat opgestaan het uit die dood, en die dood oorwin het. Mag elkeen van ons dit elke dag onthou, en mag ons ook daarin lewe. Want ons Here het opgestaan. Hy het waarlik opgestaan. Amen.